Soos ons gesê, die volgende gedeelte is dan nou kontant invloei. En ek gaan nou nie veel daar oor sê nie, so is dadelijk oor na die vrou met die breins. Tanja, baie dankie. Dankie Herman, ek is blij om te hoor, jy dink ek het breins. met die klem op dink. Kom ons verander dink na weet. Ek is, hierdie is die tweede opname in die reeks oor kontant vloei en in hierdie opname gaan ek praat oor hoe om jou kontant invloei te verbeter. Nou, om jou kontant invloei te verbeter, moet jy iets anders begin doen om kontant vinniger in te kry. Of, jy kan iets doen om meer kontant in te kry. Of om meer kontant vinniger in te kry. So, die eerste punt waar ek wil praat is, as kliënte op rekening by jou koop, iets wat jy kan doen is om 'n korting aan te bied op die bedrag wat hulle betyds betaal. Soos byvoorbeeld as jou terme 30 dae is, kan jy vir hulle sê, okay, hulle kry 2% afslag op die bedrag wat hulle wel binne 30 dae betaal. En as jy so afslag wil gee, is dit belangrik om te weet wat jou winsgrens is, want jy wil nie so groot afslag gee, dat jy jou wins uitwis nie. Die ander ding wat jy kan doen is, as kliënte op skuld koop by jou en hulle betaal nie betyds nie, kan jy rente op laatbetalings hef. So, sê nou dit gebeur, laat die kliënt by jou koop en hulle betaal die helfte van hulle rekening betyds. Dan kry hulle die 2% afslag net op daai gedeelte wat hulle betyds betaal en sê nou maar hulle betaal die ander helfte 3 maande later en hulle terme is 30 dae, dan kan jy rente hef op daai gedeelte wat 2 maande laat is. Maar mens moet hier ook baie versigtig wees, jy wil nie jou kliënte kwaad maak of so, dat hulle na iemand anders toe gaan nie, so jy moet die situasie baie mooi hanteer, en dan as jy nuwe kliënte kry, moet jy net jou terme duidelik uiteensit, so dat hulle weet waarvoor hulle self inlaat. En dan die rentekoers wat jy vra op laatbetalings, hulle vra gewoonlik so 2% per maand, wat uitwerk na rentekoers van 24% per jaar. Ek weet dokters en fysio's en so, hulle vra soveel, maar dit moet jy maar self besluit na aanleiding van jou besigheid en wie jou kliënte is. En dan die ander ding wat jy kan doen, as kliënte op rekening by jou koop, en hulle betaal aanhoudend nie hulle rekeninge betyds nie, dan kan jy ophou om op krediet aan hulle te verkoop, totdat hulle rekening afbetaal is, en dan kan jy weer op krediet aan hulle verkoop, maar dan moet jy oppas om nie te veel op krediet te verkoop nie, want jy weet, jy gaan langer moet wacht vir daai geld, jy kan nie staat maak daarop dat dit betyds gaan inkom nie. Ja, die belangrike ding is dan seker nou, Tanja, as die mense nou een rekening by jou oopmaak, jy gaan hom nie vir enige iemand gee, seker nie, op face value nie. Nee, as iemand een nieuwe kliënt een rekening by jou oopmaak, dan moet jy hulle kredietrekord opvolg, voor jy vir hulle rekening toestaan, want baie mense gaan van verskaffer na verskaffer, en hulle maak elke keer een nieuwe rekening oop, en koop op skuld, en dan betaal hulle nie die rekening nie, en dan skuif hulle aan na die volgende verskaffer, maak weer een nieuwe rekening oop, betaal nie hulle rekening nie, en so gaan hulle aan. So, en die hele idee is om vinniger kontant in te kry, so jy wil goeie kliënte hê wat definitief gaan betaal, en verkieslik nog op tyd ook gaan betaal. En die ding is, as jy voorraad aan een kliënt verkoop op skuld, het jy klaar betaal vir die voorraad. Jy wil daai geld so gauw as moontlik terugkry, want jy moet weer jou verskaffer betaal as jy dit op skuld by die verskaffer gekoop het. En as die kliënt jou dan nie betyds betaal nie, dan het jy nie geld om die verskaffer te betaal nie. En dan die ander ding is, as jy rekeninge laat invorder, dit kost geld. Mens staan een gedeelte van die geld wat die skuld invorderaar invorder, jy staan een gedeelte van daai geld af. As een kommissie aan die skuld invorderaar. Kan ek nou gou gou entrepreneurs gedagte hier ingooi? Sekerlik. Ons het toe ons die personeelagentskap gehad het ons ITC checks gedoen. En ek is seker ons het nog daai fasiliteit en daar kan ons onderhandel dat ons dalk ITC checks namens die mense doen en kyk, jy weet dat hulle ten minste net sien wat is die ou se kredietgradering, amper praat ek weer Engels. So, mense moet vir my terugvoering gee, as hulle dink daar is so iets, dan kan ons dit ondersoek en ons kan mense aanstel om het te doen namens hulle en dat ons net die kostes dek, dan is het baie beter as om in die moeilikheid te beland. Ja, en somme iets waarna ek nou dink is, as jy een bestaande kliënt het wat reeds op skuld by jou koop en jy kom achter, hulle doen nie goed met hulle betalings nie,
kan jy selfs dan hulle kredietrekord gaan opvolg en as jy sien hulle kredietrekord het in die swart geraak, dan kan jy altyd ophou om op skuld aan hulle te verkoop en sê hulle mag net kontant by jou koop. So, dit is maar iets wat mense die hele tyd moet bestuur. En ja, sodra iemand sleg begin betaal, jy kan ook met hulle praat en hulle vra, is daar probleme, wat gebeur, gaan dit soort van gereelde ding wees, aan die einde van die dag gaan dit ook oor communicatie. Ja, mense kan baie probleme oplos deur net mooi te communiceer met mense en op 'n goeie voet te bly en begrip te toon vir hulle situasie.